Ek moet net vir julle vertel van hoe amazing die Here is. Nommer 1 is intentioneel. Nommer 2 is alomteenwoordig. En nommer 3 kan niemand jou so lief hê soos Jesus Christus homself nie. Jy kan na die Here toe hardloop, net soos ek nou net het gesê, Here, ek is sorry as ek soms 'n bietjie much is, nee, soos hi, it's me again. Ek sê altyd ek is needy, but I need U. Ek need hom. Hy's my Here Jesus asseblief, I need you, you know, need U. Anyways, ek weet hy verstaan. So, ek het 'n amazing weird, dis actually 'n baie nie lekker experience op daai oomblik gewees nie, maar ek het nogals vroeër vandag vir een van my vriendinne gesê, alles wat lelik met my gebeur, weet ek in my hart, die Here gaan dit swaai vir my goed, want dis 'n belofte in sy woord, alles wat lelik is, maak hy mooi. Okay, I just gotta say. So, kom ek vertel julle. Ek is op pad van die gym afgehou mall toe en toe van die mall af op pad na my huis toe wat in 'n ander dorp is van die dorp waar ek gym en dis basies ons bly in 'n soos op 'n plaasdorp in Zambië. So ons moet heeltyd na die groter dorp toe ry vir inkopies en gym wat nie so ver is nie, so 20 minute. Anyways, dis 7:00 die aand. Letterlik 7:00 die aand. My man bel my en hy sê hy soek so graag Hungry Lion. Ek het amper soos jy weet nie vir hom gaan Hungry Lion koop nie. Deel van my is ja, dit moet maar dit is skiep gegee. Maar na Hungry Lion, na die hele situasie daar, is ek op pad huis toe. Ek gaan nie jok nie. I will admit I made a mistake. So ek het oor die pad gery. Daar's geen karre regtig nie. Dit is aand en die stop, die rooi lig wys vir die aankomende verkeer. Okay, daar's toe 'n shortcut wat ek sien is available. Dis aand, jy weet die pad is stil, so gaan ek vinnig die shortcut vat. Ek moes nie die shortcut vat nie. It's safe to say I shouldn't have. Julle en hier kom die polisie agter my aangejaag, liggies en al. Ek kan vir jou sê, dis een ding om deur die polisie gejaag te word in die eie land, nê. Soos vir my, ek weet, you know, if you have contacts, you have contacts. Maar dank die Vader, ek het hom as my contact. Like, you know, as my speed dial, eerste speed dial knoppie, like 911, Jesus, I've got an emergency, I need your help. Okay? Because I know, as daar iemand is wat my gaan deurkom, is dit my Here Jesus. Regtig. Al is dit my eie fout gewees. Want hy is so lief vir ons. Okay. In elk geval, ons moet nog steeds ons lesies leer. So stop die polisie my en hulle klim daar uit dat ek emotional is, hulle wil my arresteer vir reckless driving. Ek sê, I'm so sorry sir, I'm so sorry. I admit my guilt. I confessed I was guilty at that moment. Ons is guilty van baie meer dinge as net van in 'n verkeerde paadjie ry, no. En die Here het letterlik sê, that's it, ek is so lief vir jou, ek kan betaal vir jou. Dit is nommer 1 die most amazing news. Dis hoekom God sê dit is die goeie nuus, okay? Want God is so lief vir ons dat hy sy enigste gebore seun gestuur het vir ons om ons sondes te betaal op homself te neem. Hy wat letterlik nog nooit gesondig het, nê? Het letterlik betaal vir ons. Wat so stout kan wees soms. En impuls. Anyway, so gelukkig bid ek net, want soos Here, asseblief, ek wil nie die chookie gaan slaap nie, veral nie in 'n ander Afrika land nie. Ek kan nie nou my pa net gebel met kom uitbail nie, like, hierdie mense is jy weet, ek is obviously nou die mindere hierso. Anyways, en God kom deur vir my en hulle gee my 'n waarskuwing en ek is op pad huis toe, na julle commotion daar ook. So, ek is toe genadiglik by die huis en ek stort toe gou so 2 trane, was eintlik maar net skop, man, baie dankbaar dat ek is by die huis. Ek luister worship aan die pad huis toe, maar ek luister ons baie worship, ek is baie lief vir die Here. So, kom ek by die huis, speel bietjie ramikap saam met my man, en ek besluit toe, dis nou tyd, ek kom 'n bietjie gaan Bybel lees, want ek voel toe sommer eintlik 'n bietjie af. Ek voel sommer bietjie kwaad vir myself, geïrriteerd vir myself, maar ook nie lekker oor hoe hulle die situasie hanteer het nie, want ek net al gevoel, hulle het my, jy weet, hulle het nou aangegaan asof ek iets raak gery het en ek soos, to be honest, daar was nie 'n pavement of 'n mens wat voor my ingehardloop het nie, ek is nog steeds op pad gewees, ek was dalk net verkeerd op. Anyways, but it's their job, so ek moet verstaan. So, kyk ek gou vinnig op YouTube om solank 'n devotionaltjie op te sit en terwyl ek dit luister wil ek sommer in die woord gaan, so ek bid toe vir die Here, dat die Heilige Gees my sal help om iets raak te lees wat my gaan voed, wat by my pas, wat nou met my gaan praat. En soos ek besig om te lees,
En iets sê vir my, kyk dit gou op. Kyk dit gou na die video wat in die agtergrond speel en I'm gonna show you guys. Ek notice toe nou daai geel sticky note en ek weet binne my, hoorie maar, ek het net een sticky note in hierdie einste Bybel waarmee ek nou besig is, you know. En hy's ook geel, soos daai presiese geel. Anyways, die ou praat en ek nog steeds, ek multitask, ek is soos ek luister 'n bietjie daar en ek lees 'n bietjie hier en ek sê soos, oh die mense is so cool. Ek sê toe op 'n punt vir die Here, ek hoop regtig nie ek is so mooi dat ek heeltyd soos vir u se reassurance vra nie. Dis soos ek weet nommer 1 ek is assured of your love for me, maar ek is 'n mens en die wêreld is besig en daar gebeur regtig terrible goeie so. Dan sê ek iets soos papa. There's love on me. Okay? Okay, I'm gonna show you the next. Check it out. Kyk dit gou hier. Philippians 4 verse 7, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Ek besluit toe, kom ons gaan kyk gou waar's my geel sticky note, nê? Dat was weird geluid. You did not need to do that. Ek was net so mind. Die Here is so cute. Guys, hy's so intentional. Myne sê Filippense 4 vers 6. So dis letterlik die vorige versie. So dit is, don't worry about anything. En snaaks genoeg dis Engels ook. Hier is my Afrikaanse Bybel. My sticky note is Engels en die handskrif lyk nog ons baie so syne. Just fine. Go. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God your needs and don't forget to thank Him for His answers. Dan gaan ons oor weer na die ou sticky note wat sê, and the peace of God, which surpasses all understanding, letterlik iets wat ek vandag ook gesê het, ek vir my een vriend nou sê, maat, ek jammer, ek praat nie baie nie, ek is net op so amazing plek, ek kan nie verduidelik die vrede wat ek ervaar nie, dit is regtig soos daai versie in die woord wat sê, dit surpasses all understanding en pragtig, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Guys, ek wil net hê julle moet regtig boldly gaan na die Jesus se throne of grace, soos hy in sy woord sê, come boldly to the throne of grace. Hy weet van al jou foute en stoute, maar hy weet jy is dependent op hom. Ek dink nie ons besef altyd hoe dependent ons is op die Here nie. Ek weet ek is nou maar kinders, ek is soos elke liewe, soos vir al die laaste ruk, is ek net soos die mense, ek is so bly ek hoef nie independent te wees nie. Want ek sien van daai vrouens wat is ek's independent. Ek sal my eie geld maak. Ek sal self die vrieskas op die bakkie laai. To be honest, ek wil nie. Ek wil nie self die vrieskas op die bakkie hoef te laai nie. Ek kan. Because God is within us, she will not fail. Maar ek wil nie graag die vrieskas self op die bakkie laai nie. Ek bedoel, die maseltjies is nou nie so groot nie. Anyways, ek hoop hierdie encourage julle om net 'n bietjie meer na die Here toe te hardloop. Vra hom jou weer vra. Jy weet, hy is regtig so gewillig om met ons te gesels, julle. Soos hy is regtig ons beste vriend. Ons net 'n bietjie kan Skype. Net julle steek my laptop. Steel 'n laptop. Moenie dit doen nie. Moenie 'n laptop steel. You don't have to do that. Dis net 'n parody van 'n liedjie, okay? Alright, weer gaan. Psalm 23 in the Passion Translation Bible. The Lord is my best friend and my shepherd. I always have more than enough. He offers a resting place for me in His luxurious love. I do. Word en is regtig soos die liefde wat hy gee voel so luxurious, because it is luxurious. His tracks take me to an oasis of peace, the quiet brook of bliss. That's where He restores and revives my life. He opens before me pathways to God's pleasure and leads me along in His footsteps of righteousness, so that I can bring honor to His name. Even when your path takes me through the valley of deepest darkness, fear will never conquer me, for You already have. Your authority is my strength and my peace. The comfort of Your love takes away my fear. I'll never be lonely, for You, Lord, are near.
You become my delicious feast, even when my enemies dare to fight. You anoint me with the fragrance of your Holy Spirit. You give me all I can drink of you until my heart overflows. So why would I fear the future? For your goodness and love pursues me all the days of my life. Then afterward, when my life is through, I'll return to your glorious presence to be forever with you. Is dit nie? Sorry, ek moes julle net geraak vir 'n oomblik optel, by net bietjie vas. Dis okay. Want hierdie klink soms soos 'n gediggie en 'n lullaby. En dit is so mooi, guys, want dit is nie net 'n gediggie of 'n lullaby nie. Dit is God se woord. Dit is sy liefde aan ons. Dis is cannot get enough of it. Cannot. Ek is nie independent nie. Ek is fully dependent on God and God's love and mercy and grace and favor and kindness and gentleness and compassion and understanding. En die lysie kan letterlik aangaan want die Here is so cute. Hy is so cute. Ek hoop hierdie video het iemand encourage vandag om boldly te hardloop na die Jesus toe, want hy is ons Vader en sy arms is altyd oop vir ons. Hy sê ook iewers in sy woord, ek gaan nou hier ook as ek sê wat se versie dit is, maar hy sê iewers in sy woord, hy hou ons styf vas. En te be honest, ons almal kan maar maak as ons nie van 'n stywe drukkie hou nie, maar I love 'n styf drukkie. Vir alles wat dit kom. In die coolste ways. Okay, julle ek raak nou net weer. Gaan na die Here toe. Hardloop boldly na sy throne of grace toe. He's waiting there for you. Hy is so excited om jou homself te wys. En ek sê nie gaan beproef die Here nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. God is wel 'n God wat verstaan dat ons is mense en weer eens die wêreld bombardeer ons gedagtewêreld verskriklik baie. En hy is so reg om ons te reassureer van sy liefde en nabyheid. Dis net soos, we don't deserve him, guys. We don't deserve him, maar gelukkig kan niks ons ooit van Christus se liefde skyn. Okay? Ek eindig hierdie met Romans 8:38. Ek hou dit sommer mengels. En nou gaan ek vir julle baie sê. Gaan slaap nou. Of gaan werk. Ek weet nie wanneer hierdie video gepost word nie. En onthou, liewe Jesus is lief vir my en vir jou. Okay, bye.